Goeiemôre Basileia gemeente. En wat een voorreg is het nie om weer saam met julle te kan kuier nie. Ek het so 'n paar weke die kans gehad om te kon rus en ek het regtig verlang na hierdie geleentheid om ook so saam met julle te kan kuier. En so in die begin wil ek jou ook vandag groet in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. En ook so 'n eerste groet aan die begin van 2021. En mag 2021 vir jou ook 'n jaar wees waar ek en jy saam met die Here reis, tree vir tree en om ook tree vir tree in ons lewens ook beleef en ervaar. Ek wil dankie sê vir jou insette en jou saamreis ook gedurende 2020. As jy nie saam met ons gereis het nie, dan was daar niemand om mee saam te reis nie. En sommer dankie ook vir alles wat jy gedoen het. Dankie vir julle omgee vir mekaar. Dankie ook vir julle getrouheid. Dankie dat julle vasgehou het, moed gehou het en ook so saam die pad met ons geloop het. So in die begin van 2021 wil ek sommer vir julle bekendstel in ons jaartema. Ons jaartema kry ons in Jeremia 6 vers 16 en ek lees graag vir julle die Nuwe Lewende Vertaling se weergawe wat die Here sê: "Staan by die paaie en kyk. Vra na die ou paaie. Vra na die beste paaie en volg dit, want julle sal daar ware rus vind." Mag hierdie teksvers ook in 2021 vir my en vir jou tree vir tree ook oopbreek waar word en mag ons werklik ook hierdie rus vind waarvan die Here ook hier praat. Dominee Louis sê altyd as jy ja sê het jy 'n storie en ek het so 'n paar jaar terug 'n baie belangrike waarheid by Stefan Joubert geleer en dit is om agteruit vorentoe te loop. En dit wil ek graag ook met julle deel. En is my gebed dat ons ook so terwyl ons by die paaie staan en ook kyk en vra na die beste paaie dat ons so agteruit ook vorentoe sal loop. Ek wil vandag saam met jou kyk rondom die tema blaai weer rustig deur jou fotoalbum saam met Jesus. Stof jou liefde vir hom af. So vlak in die begin van 2021. Ons kyk mos almal graag na fotoalbums. Daardie oudtydse fotoalbums is vandag eintlik nie meer so 'n gegewe nie. Ons het vandag nuwe storieverhale en storielyne op ons Facebook en ek sien almal is altyd besig om hulle profielfoto's op te dateer en hulle Instagram followers op te dateer met foto's. Foto's is ons so belangrik en as ons so deur die jaar en deur die jare se foto's blaai, dan gebeur daar ook iets binne in ons. Ons kyk terug, ons het herinneringe, dinge gebeur in ons gees, ons neem besluite, ons besef dat daar sekere goedes is wat ons mis en nie meer doen nie, en so maak ons ook aanpassings. En my gebed is dat ons vandag ook so saam deur die woord, en ook so in die begin van die jaar en dan reg deur die jaar, saam met die jaartema, en soos die Heilige Gees ons ook lei, ook hierdie fotoalbum ons reis saam met Jesus sal afstof. Kom ons begin sommer net deur so 'n paar dinge, wat vir my waar geword het in 2021. En dit is dat die onvoorspelbaarheid van dinge het vir my werklik waar half hier teen my bors getref. Ons het so gewoond geraak dat ons presies geweet het wat gebeur, wanneer en hoe dit gaan gebeur. 'N ander belangrike ding wat ek gesien en beleef het is die aanpasbaarheid van mense. 'N Mens sien dit in die diereryk, mens sien dit beslis ook gedurende 2020 en al die aanpassings wat ons moet maak, dat die mens ook daartoe in staat is. Ek het ook met 'n hartseer in my gees ook die onverskilligheid en die selfgerigtheid van mense in hierdie tyd ook beleef. Waar mense dood eenvoudig net so na binne gerig is en letterlik nie vir mense om hulle omgee nie. Maar die ander kant ook waar mense uit hulle pad uitgegaan het om nuwe goed te doen, op nuwe maniere by mense betrokke te raak, né? Die kreatiwiteit van die mens was vir my net dood eenvoudig verstommend. Goed wat nou 'n gegewe is, was die 23ste Maart 2020 vir ons onbekend. Gaan dink sommer net aan die goed wat ek en jy vandag doen. Gaan kyk na al die foto's, gaan kyk na die grappies. Maskers wat ons dra. Al die tegnologie wat ingespan is om ons ook in hierdie tyd te kon help. Maar aan die ander kant geestelik sien 'n mens dit ook baie duidelik dat die woorde van die Nuwe Testament ook waar word, soos wat dit in elke generasie en elke tydvlak van die geskiedenis waar is, is dit ook in ons tyd tasbaar waar en dit is dat die begeerte en die liefde vir genot toeneem
ten koste van ons liefde vir God. En met hierdie agtergrond het die Here my ook gelei om so in die begin van die jaar so klompie gedagtes met ons te deel uit die boek Openbaring uit. So in die begin van 2021 lees ons 'n paar verse in Openbaring 2. Nou, die natuurlike ding wat gaan gebeur in 'n ou se gees is dat as 'n mens Openbaring lees in die begin van 'n nuwe jaar, dan wil 'n mens eintlik half die boek gebruik asof hierdie boek vir ons gaan presies voorspel hoe die jaar gaan uitloop en wat gaan gebeur en waar ons is op die tydlyn van die ewigheid en al daardie sekere en dergelike dinge. En ek wil vandag sommer 'n punt sit by daardie manier van dink en dood eenvoudig nie in daardie koers eers dink nie, maar uit 'n ander hoek uit begin en sommer 'n paar gedagtes met my en jou deel wat Jesus self, die opgestane Jesus, die lewende Jesus, aan Johannes kom openbaar het, toe hy daar op die eiland Patmos eintlik in isolasie was. Afgesonder was, weg van mense, het hy in daardie stil afgesonderdheid 'n wonderlike, ingrypende, radikale ontmoeting en 'n belewenis met Jesus gehad. En hy gee vir hom dwars deur hierdie klompie hoofstukke van hierdie brief belangrike waarhede van Jesus se hart self. As ons hierdie hoofstuk 2 lees, dan begin Openbaring met briewe aan 7 gemeentes en daardie 7 gemeentes het letterlik bestaan in Klein-Asië, vandag se weste kant van Turkye. As jy so loop van Efese af, is dit eintlik soos 'n perehoef. En elke hoofstuk wat en elke gemeente wat hier aangespreek word, volg eintlik op mekaar en so vorm het in Klein-Asië half so 'n perehoef en is hierdie briewe en hierdie boodskap dan ook so na al die gemeentes toe versend. Elkeen van hierdie briewe aan die gemeentes het 'n bepaalde struktuur en is belangrik om sommer net vir 'n oomblikie daarby stil te staan. Ons skryf nie meer briewe vandag nie. Ons skryf 'n paar karakters en 'n paar woorde via SMS of WhatsApp of hoe ons ook al kommunikeer. Maar in hierdie tyd was daar 'n bepaalde struktuur en ons sien dit baie mooi ook as ons vandag in hierdie eerste gemeente gaan stil staan in Efese. Dan sien ons dat hier 'n bepaalde groep mense aangespreek word, iemand word aangespreek. Jesus self gee vir ons 'n inleiding en dan kom sê Jesus ook wat die toestand van die kerk is, wat hy raak sien van die mense ook in daardie tyd en dan kom sê hy ook wat hom pla van daardie kerk, van daardie mense, van die gelowiges van daardie tyd. Dan gee hy ook 'n bepaalde opdrag. En dan kom sê die Here Jesus ook wat om te doen. Dis altyd vir my so lekker om dit ook te kan lees. En dan eindig hierdie briewe aan die gemeentes ook met 'n bepaalde belofte en ook 'n bepaalde stukkie ervaring wat 'n mens ook sal belewe. So lees saam met my vir vandag Openbaring 2 vers 1 tot 7. Die brief, die boodskap aan die gemeente in Efese. Die skrywe aan die leraar van die gemeente in Efese. So sê die Here wat die 7 sterre in sy regterhand vashou en wat tussen die 7 goue lampe rondgaan. Ek weet alles wat julle doen. Ek ken julle onvermoeide arbeid en ek ken julle volharding. Julle kan die slegte mense nie verdra nie. Julle het ondersoek ingestel na die mense wat voorgee dat hulle apostels is en dit nie is nie. En julle het gevind dat hulle leenaars is. Verder volhard julle ook. Julle het baie van my naam verduur en julle het nie moeg geword nie. Maar ek het een ding teen julle. Julle het my nie meer so lief soos aan die begin nie. Dink daaraan hoe ver julle al agteruit gegaan het. Bekeer julle en doen weer wat julle aan die begin gedoen het. Anders, as julle nie bekeer nie, kom ek na julle toe en sal ek julle lamp wegvat van sy plek af. Maar, as julle dit doen en hoor en luister na wat die Gees vir die gemeente sê, sal julle die oorwinning behaal. En elkeen wat die oorwinning behaal, sal ek te ete gee van die boom van die lewe wat in die paradys van God is. Wat gaan hier aan in Efese? Die stad Efese is gestig of begin waarskynlik in 1100 voor Christus. 1100 jaar voor Christus geboorte was daar aktiwiteite in die stad Efese. In die tyd van Efese wat ons hier lees,
was daar bykans 250.000 mense in die stad gewees. Belangrike kernwaarheid van hierdie gemeente is die afgoderij. En julle kan sien hierachter op die skerm die groot tempel van Diana, of soos wat ons dit ook op in geskrifte lees van Artemis. Nou dit was een wonder, een van die 7 wonders van die antieke tyd. Hierdie tempel is 3 keer oorgebou en op een kol in 400 na Christus is dit finaal vernietig of verwoes en is daar net een paar mirasies oor. Dit was een tempel met een klomp pilare, indrukwekkend gewees, maar dit was die hoofsetel eindelijk van die afgoderij, waar die gode eindelijk teenwoordig was. Dit was ook gesien half as die bank van Klein-Asië. Mense het letterlik hulle geld daar kom bere in hierdie tempel van Diana, omdat hulle geglo het dat dit ook daar deur die gode beskerm sou word, en dat dit ook veilig was. Ons lees mos nou in hierdie skrifgedeelte een baie mooie beskrywing van een gemeente. Ek dink as ons hierdie skrifgedeelte lees, dan behoort ons trots te wees oor een gemeente. Ek dink as ek en jy as gelowige hierdie dinge van onszelf kan sê en het waar is in ons eie levens, dan kan ons met reg ook half reg opstaan en half ons op die skouer top en sê, toe, iets doen ons reg. Daar is een klomp goed wat die Here raak sien in hierdie gemeente. Hy sien dat hulle ondersoek ingestel het, dat hulle belangrik, dat hulle gefokus het op die waarheid en op leerstellings, en dat hulle mense wat die waarheid nie kon verkondig het, nie kon verdra nie. Hulle het ook volhard, hulle het baie verduur in die naam van die Here. En dan hierdie mooie woorde, hulle het nie moeg geword nie. In die tekst wat ek nie gelees het nie, die vers 6, hulle het ook die leer van die Nicolaïte verafski. Dit was een type leerstelling in daardie tyd wat gebeur het, wat gesê het, jy kan by afgoderij en tempelprostitusie en by die sondes van die wêreld betrokke raak, want is net jou lichaam wat daarby betrokke raak. Jou gees, die binnenkant van jou gees, raak nie daarby betrokke nie. So, fysies en uiterlik kon mens maar met die sonde gemeng en gedeel het, solank een mens net nie met jou binnen innerlijke gees daarby betrokke geraak het nie. Dit het hulle verafski en dit het hulle ook gesien as nie waar en korrek nie. En so sien ons dat die Here Jesus wonderlik en mooi goed raak sien van hulle. En hy dit ook vir hulle noem. Maar die toestand van hierdie gemeente was eintlik innerlik, geestelik, nie op 'n baie goeie plek nie. En dan sien ons hierdie skrikwekkende vers 4, die maar. Wanneer Jesus aan die woord kom, nadat hy al hierdie mooi goed van hulle gesê het, al hierdie indrukwekkende doen dinge van hierdie gemeente, 'n besige gemeente wat aktief was, kom sê hy, julle het my nie meer so lief, soos in die begin nie. Julle, 40 jaar, nadat hierdie gemeente gestig is, het hulle liefde vir Jesus so afgeneem en so koud geword, dat Jesus self hierdie besorgdheid met Johannes deel, om dit aan hierdie gemeente oor te dra. Gaan lees maar die geskiedenis, Handelinge 18 tot 20, as julle bietjie meer van die gemeente in Efese wil leer. Paulus het daar gewerk by geleentheid vir langer as 3 jaar. En 40 jaar plus minus, nadat hierdie gemeente gestig is in Efese, kom sê die Here Jesus, hierdie harde woorde, hierdie skokkende woorde, van 'n gemeente wat eindelijk op papier, eindelijk 'n onderskeiding behoort te kry. As 'n mens hierdie boodskap lees, dan kan ons baie maklik omblaai en ons kan baie maklik sê, maar dit was 'n stukkie geskiedenis van die kerk, dit het iewers ter plaas gevind. Maar so in die begin van die jaar, so in die begin van 2021, is dit belangrik om te weet dat hierdie paar verse, hierdie 7 verse, en hierdie boodskap wat Jesus aan hierdie gemeente kom gee, eindelijk op 4 vlakke aanspreek. Op die eerste vlak is dit die wêreldkerk, aanvanklik geskryf vir die gemeente in Efese, 'n klompie jare nadat dit gestig is. Maar ook as kerk in die wêreld kan ek en jy hierdie skrifgedeelte uit belangrike waarhede leer. En moet die kerk van die wêreld, die Christelike kerk, die volgelinge van Jesus Christus, uit hierdie stuk geskiedenis en uit hierdie boodskap uit iets leer. So in die begin van 21 moet die kerk, die wêreldkerk, hoor wat hier staan.
die kerk in Suid-Afrika, die christelike kerk in Suid-Afrika, die volgelinge van Jesus, moet ons ore spits as ons hier die woorde van Jesus aan die gemeente Efese hoor. Want het ook vir my en vir jou hier in 2021 aan die begin van hierdie jaar baie belangrike insig en waarheid. Basileia gemeente, ek en jy, ons wat deel is van hierdie gemeente, deel is van hierdie lamp, deel is van hierdie stukkie getuienis op hierdie aardbol van God, moet ook aan die begin van hierdie jaar mooi luister. En daarom denk ek, het die Gees ons ook so mooi gelei, dat ons ook by ons jaarthema kan kom wat sê, gaan staan by die paaie, vra na die paaie, vra na die oud paaie, doen introspeksie, gaan evalueer, gaan dink, en neem besluite, sodat daar vrede kan wees, sodat daar vrede van die Here in ons kan wees. En dan, broers en sisters, aan die begin van 2021, kan ons so baie goed vir mekaar sê. Ons kan so baie goed sê, en ek glo die Here het op my hart gelê, om ook vandag vir my en vir jou te kom sê, het hier die boodskap, op die einde van die dag, soos 'n trechter van die wêreldkerk, van die kerk in Suid-Afrika, van ons gemeente, eintlik half hier onder by die punte uitloop, en het hier die boodskap aan Efese, 'n boodskap vir my en vir jou, aan die begin van 2021. En wil hier die boodskap Openbaring 2, 1 tot 7, vir my en vir jou, en ons persoonlike verhouding met Jesus, aan die begin van 2021, op die tafel sit en onder die vergrootglas sit. En kom sê hy vir my en vir jou dieselfde. Aan die begin van 2021 het ons baie planne, maar is ons toch een bietjie ingeperk, ne, en is ons nie meer so voortvarend soos in die verlede nie. Hoor ek al hoe meer, as die Here wil, as dinge anders ter lyk, begin ons anders praat. Maar wanneer ons so onseker is oor die toekoms, en onseker is oor dit wat môre en oormôre gebeur, dan, broer en sister, is ons eintlik ook op 'n vrugbare grond, waar ons in ons geestelike lewe, aan die begin van die jaar, belangrike besluite kan neem. Dit is goed om meer te oefen, dit is goed om gesonder te lewe, dit is goed om 'n klompie goeders uit te pak en weg te gooi en huis skoon te maak en voornemens te hê. Maar so in die begin van 2021, wil Jesus vir die wêreldkerk, vir die kerk in Suid-Afrika, vir Basileia gemeente, maar vir my en vir jou kom sê, pas op, gaan stof jou fotoalbum saam met my en jou in ons verhouding met mekaar af. Want dit kan ook waar wees van ons. Ek en jy kan ook so besig raak, ek en jy kan ook so aktiewe Christene wees, en aktiewe mense, en binne in hierdie tyd gees verval, dat die woorde in vers 4 vir my en vir jou, dalk ook vandag, 'n waarskuwing is, miskien skokkend is. Toe ek voorberei het en ek deur hierdie skrifgedeelte gewerk het, het die Here sommer reguit met my kom praat uit hierdie skrifgedeelte. En het hy ook vir my kom sê, mooi so, as 'n klomp goed in jou lewe, wat jy goed doen, waaroor ek opgewonde is, waaroor ek bly is, maar daar is ook 'n maar. Daar is ook 'n maar, pas op Marius, dat jy nie ook in jou liefde vir my afkoel, en dat jy in jou liefde vir my ook wegbeweeg nie. Daar is verskillende vertalings, as jy hierdie skrifgedeelte in verskillende vertalings gaan lees, dan sien 'n mens hierdie vers 4 wat op verskillende maniere vertaal. En ek wil vir so 'n paar oomblikke sommer net stilstaan by 'n paar waarskuwingstekens. Miskien dink jy vandag, ag man, dis nie relevant nie. Ek is aktief besig en ek doen 'n klomp goeders en ek is besig om 'n pad saam met die Here te loop en dalk is hierdie afkoel of hierdie minder lief soos in die begin nie vir my dalk so relevant nie. Dan wil ek jou vra, sit sommer vir 'n oomblikie agteroor. Maak jou hart oop vir die Gees in die begin van hierdie jaar en laat hy sommer so deur jou lewe spoel en ek vertrou dat die Heilige Gees ook hierdie waarskuwingstekens wat ek nou met jou wil deel ook in jou lewe sal dit grondvat. En ek vertrou saam met jou dat die Heilige Gees ook vir my en vir jou sal wys as daar iets is wat ek en jy moet raak sien. As 'n waarskuwingsteken nie relevant in ons lewens is nie, wonderlik, blaai verby, gaan aan.
Maar as daar iets is wat die Gees vandag in die begin van hierdie jaar in jou gedagtes oproep, dan wil ek bid dat jy vir 'n oomblik sal vashak en dat jy sal stil raak en sal toelaat dat dit nie sommer net verby sal gaan nie, maar dat dit sal vassteek. 'N moontlike vertaling is dat hierdie gemeente, hierdie gelowiges hulle eerste liefde verlaat het. Nie verloor het nie, verlaat het. Het is baie belangrik, ons gaan nou daarby stilstaan. Hulle het hulle eerste liefde verlaat. Die direkte vertaling, die nuwe Bybelvertaling wat nou uitgekom het, praat van dat hulle hulle eerste liefde versaak het. En dan hierdie nuwe vertaling 83, waarin ons gewoonte sê dat julle my nie meer so lief het soos in die begin nie. Wat gebruik ons as 'n barometer? Ek kan ons nou nie gaan kyk na 'n ander Christen en gaan sê maar hy of sy het die Here so lief en in vergelyking met dit is my liefde vir die Here genoeg of moet ek daaraan werk of moet ek dalk stil raak en 'n bietjie gaan dink nie. As ons met ander mense ons liefde vergelyk, dan trap ons maklik in die struik om te sê maar ek is daarom nie so ver van die Here af soos hy of sy nie. So moenie in daardie struik trap aan die begin van die jaar nie. Los almal uit. Los die mense daar om jou uit en mag ek en jy sommer net saam met die Here gaan sit en alleen met hom besig wees. En daarom is 'n barometer wat ek en jy kan gebruik, die barometer wat hy gesê die dag toe hulle vir hom gevra het, wat is die grootste gebod in die Bybel? As jy nou alles moet saamvat, Jesus, en jy moet nou vir ons sê, wat is nou vir jou die belangrike? Het hy in Markus 12 vers 30, het hy die barometer gegee? Het hy die maatstaf gegee en gesê, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel, met jou verstand en al jou krag, en daarmee saam jou naaste soos jouself. En as ons hierdie barometer gebruik, dan is daar sekere waarskuwingstekens, broer en suster, wat ek en jy op attent moet wees, hier in die begin van die jaar. Wanneer is my en jou eerste liefde besig om af te koel? Wanneer is ek en jy besig om weg te dryf van Jesus af? Want ons verloor hom nie. Ons kan nie ons wedergeboorte verloor nie. Maar ons kan wegdryf van hom af. Ons liefde vir hom kan afneem en kan versaak. Jy vind jou vreugde in iemand anderster, eerder as om jou vreugde in die Here te vind. Jou hart lê by iemand anderster. Markus 12:30, jy moet hom lief hê met jou hele hart. Ek en jy, broer en suster, het 'n ander waarskuwingsteken wat in ons gedagtes en ons lewens 'n werklikheid kan wees. En dit is dat jou siel verlang nie na tye van gemeenskap met God nie. Dit verlang nie na tye waar ek en jy die woord van God lees of om te bid nie. Ons het net nie meer daai behoefte nie. Dis nie meer vir my en vir jou so 'n groot begeerte om Bybel te lees of om te bid nie. Onthou, ons praat van waarskuwingstekens. Hierdie waarskuwingstekens sê nie jy gaan hel toe nie. Hierdie waarskuwingstekens kom sê Jesus, kom sê die Bybel vir my en vir jou en ander bladsye en op ander plekke, dat ons besig is om af te koel, dat ons besig is om weg te dryf van hom af. Jou gedagtes, wanneer jy in ontspanningsmode is nie gefokus op die eer van die Here nie. Daai oomblikke, wanneer ek en jy ons gedagtewêreld los en skiet daar gedagtes op, en dit wat ons aan dink op daardie oomblikke is nie tot eer van die Here. Jy moet die Here lief hê met jou hart, jy moet die Here lief hê met jou siel, jou emosies en jy moet hom lief hê met jou verstand. So dit waaraan ek en jy dink en wat in ons gedagtes aangaan, is 'n waarskuwingsteken van of ek en jy besig is om weg te dryf van die Here af. Jy maak verskoning om dinge te doen wat die Here hartseer maak. En jy sê dat jy maar slegs 'n gewone mens is. Jy moet die Here lief hê met jou krag, met al jou krag. Markus 12:13. Maar ons doen goeders met hierdie krag wat nie in lyn is met wat die Here wil nie. En dan regverdig ons dit deur maar te sê ek is maar net 'n mens. Ek is 'n sondaar mens. 'n Waarskuwingsteken dat ons wegdryf van die Here af is ons vrygewige hand word al hoe meer 'n krampagtige hand wat krampagtig toegeknyp word. Ons beskou Christus se opdragte en sy riglyne in die Bybel
as beperkings of inperkings op ons geluk. En ons sien dit nie as 'n uitdrukking van Jesus' liefde vir ons. Ons het in hierdie klompie maande en daar wat verby is, baie mooi geleer wat is 'n inperking en 'n beperking. En so beleef ons baie keer ook dit wat die Here van ons in sy woord vra, nie as 'n liefdeshandeling of 'n omgee vir ons nie, maar veel eerder as 'n inperking of 'n beperking. Dis 'n waarskuwingsteken dat ons besig is om weg te dryf van ons eerste liefde af. Jy streef daarna om erkenning by die wêreld te kry, eerder as goedkeuring by die Here. Ons raak gewoond aan die sonde wat om ons gebeur. Dit ontstel ons nie meer nie. Dis asof ek en jy gewoond raak, asof ons 'n toleransie kry vir dit wat in die wêreld om ons gebeur. En wat ek en jy partykeer self doen. Ons raak gewoond daaraan en dit raak vir ons nie meer so erg as wat dit aan die begin was nie. Ons onvergewingsgesindheid neem by die dag toe. En ons dra meer en meer wrokke teen mense as bagasie elke liewe dag saam met ons. Broer en suster, waarskuwingstekens. Jesus self verskyn aan Johannes en hy praat met sy geliefde kerk, met daardie kerk wat hy hier in vers 2 sê wat hy vashou tussen wie hy beweeg, daar waar hy is. Kom sê hy, daar's tekens, daar's waarskuwingstekens dat julle besig is om weg te beweeg. In die begin van 2021 kan ons die mooiste voornemens hê. Ons kan die mooiste besluite neem, ons kan die mooiste ideale hê, maar mag ons in die begin van hierdie jaar vir 'n paar oomblikke net gaan dink oor die waarskuwingstekens. Ons is so gewoond gemaak die laaste tyd oor wat is die waarskuwingstekens van COVID? Wat is die simptome daarvan? Wanneer moet ek en jy bekommerd raak en benoud raak? Wanneer moet ons laat toets en hoe moet ons laat toets en wat moet ons doen as ons getoets is en ons is positief? Maar in ons geestelike pad saam met die Here is daar waarskuwingstekens wat eintlik ook vir ons kan wys van 'n ander soort siekte wat in ons midde is. Uiterlik lyk dit of alles klop disselboom is, maar die binnekant het ons 'n koue liefde vir die Here. So onthou wat ek vir julle gesê het, as Jesus hier praat, dan sê hy, julle het my verlaat. Julle is besig om my te verlaat, nie te verloor nie. Weet julle wat is die verskil tussen verlaat en verloor? Ek kan iets per ongeluk verloor. Dink sommer aan 'n voorbeeld, wat het jy onlangs verloor? Dis nie bewustelik nie. In die proses het ek dit per ongeluk verloor en dan op 'n call dan soek ek daai ding en dan besef ek maar ek het hom iewers ter verlê of ek het hom iewers ter weggegooi of ek het iewers ter toegelaat dat hy weggeraak het. Maar verlaat. En dis die hartseer en dis die waarskuwing hier in vers 4. Nadat Jesus vir hierdie klomp mooi goed gesê het, kom sê hy: "Maar ek het een ding teen julle. Julle is besig om my te verlaat." Verlaat is 'n doelbewuste aktiewe handeling. Dis nie iets wat per ongeluk gebeur nie. Maar ons kan nou ook verder gaan en ons kan sê dat hierdie doelbewuste handeling kan ook onbewustelik plaasvind. Wat bedoel ek daarmee? Ek en jy kan besig wees om sekere goeders in ons lewens te doen of op te hou daarmee. Ons kan toelaat dat 'n klomp van hierdie waarskuwingstekens in ons lewens aan die gang is en aan die gang gehou word. Ons kan dit versterk, ons kan sekere handelinge openbaar wat hierdie waarskuwingstekens versterk en verder vat in ons lewens. En ons kan nie bewus wees of is nie daar bewus van die effek daarvan in ons lewens nie. So ja, ek en jy beplan nie noodwendig daadwerklik stap vir stap om in ons liefde van Jesus af te koel en om doelbewus te verlaat nie. Maar baie keer raak ons by goed betrokke. Hou ons op om belangrike goed te doen en begin ons sekere verkeerde goed doen. En in die proses, broer en suster, dryf ons eintlik soos 'n stuk hout op 'n rivier stelselmatig weg van hierdie intieme verhouding wat ons saam met Jesus Christus behoort te hê. En belangrik, uiterlik lyk dit of ons piekfyn kan wees. Maar innerlik, geestelik, is ons eintlik 'n groot probleem. En dis wat Jesus ook in hierdie gedeelte kom aanspreek. En weet julle wat?
Ons kan 110.000 goeders doen. Maar as ek en jy nie op hierdie punt in die begin van die jaar ook vir onszelf een besluit neem om eerlijk te wees en hierdie waarskuwing van die Here ernstig op te neem, is die kans 100% moontlik dat ek en jy na die verloop van 1 maand of 3 ook ons eerste liefde kan verlaat. Miskien sit ek en jy vandag en besef ons as ons hierdie waarskuwingstekens hoor dat ons al reeds in die proces is om ons eerste liefde te verlaat. Dalk is ons uiterlik piekfyn en doen ons 'n klomp goed, maar die binnenkant het ons 'n behoefte en 'n begeerte. Wat het hulle verloor? Wat het die Christene in Efese verloor? Waarmee ek en jy vandag ook onthou daar die trechter, die kerk in Suid-Afrika en ons hele gemeente, maar ek en jy as individu ook kan identificeer. Dit is, broed en sister, 'n passievolle liefdesverhouding. Markus 12:13 sê, dit gaan oor 'n liefde vir die Here. En daarom kan ons ook in hierdie skrifgedeelte daarby sit, as ons hierby lees, dat dit ook kan wees dat hierdie gemeente hulle liefde vir mense om hulle verloor het. En dat hulle ook, aan die hand van hierdie barometer van Markus 12:30, 'n krom en skewe liefde van hulle self ontwikkel het. En daarom het hulle 'n tipe selfvoldaanheid gehad, en 'n selfregverdiging, omdat hulle klomp goed gedoen het. Maar hulle ware identiteit in Christus Jesus het hulle ook verloor. En daarom is dit ook belangrik om daarna te gaan kyk. Luister wat sê Koenie Burger. Koenie sê, liefde en passie vir Jesus is wat hier verloor is. Maar ook hulle missionale roeping om in die wêreld 'n verskil te gaan maak. Hulle passie om die goeie nuus van Jesus Christus in 'n hartseer stikkende, moeilike wêreld te gaan uitleef en te gaan verkondig deur woord en daad, het afgekoel. Hulle is ook besig om daarvan te verlaat. 40 jaar plus terug, toe Paulus hierdie gemeente gestig het, was hulle passievol in die uitlewing daarvan. Nou kom spreek Jesus hulle aan, dat hulle ook daar die oog vir die wêreld verloor het. Luister hierdie skokkende woorde, wat Spurgeon geskryf het, een van ons groot geestelike vaders. Hy sê, wanneer liefde sterf, word die orthodoxe leerstelling 'n lijk, 'n magtelose vorm godsdiens. Die egtheid van die waarheid versuur tot onnooseleid, wanneer die soetheid en die lig van die liefde vir Jesus weggaan. Ja, dit het my so getref toe ek hierdie skrifgedeelte of hierdie aanhaling van Spurgeon lees. Dit laat my dink in 1 Korintiërs 13, waar Paulus al daardie goeders opnoem, en dan eintlik sê, is daar nie 'n liefde vir God is nie. As die liefde ontbreek, het ons 'n geraas in God se ore geword. Dan het ons orthodoxe leerstellings, dit wat ons doen en dit waarin ons vashou en ons tradisies soos 'n lijk geword, vorm godsdiens. Die egtheid en die waarheid daarvan word versuur tot 'n onnooseleid, as ons die lig en die soetheid van die liefde vir Jesus versaak. Jo, wat het hulle verloor? Daar het 'n andersheid in hulle liefdesverhouding met Jesus plaasgevind. En dis belangrik, broer en suster, dat ek en jy in die begin van hierdie jaar ook op hierdie punt sommer net ernstig moet wees. Waaroor gaan 2021 vir my en vir jou regtig? Gaan dit oor 'n klomp doelwitte? Gaan dit oor 'n klomp dinge wat ek wil bemeester of wil afmerk? Ja, daar's plek daarvoor. En daarom kom wys Jesus vir hierdie gemeente wat doen hulle reg. Maar hy bring perspektief. Hy bring die regte perspektief en dan bring hy 'n liefdesverhouding met hom in. En as dit afgekoel het, met al hierdie ander goeders, in die taal van 1 Korintiërs 13, eintlik maar net 'n geraas geword. En dan kom sê Jesus mos altyd vir my en vir jou, 'n ding wat ons hier in ons hart tref en ons benoud maak en bekommerd maak en ons ontstel en partykeer kwaad maak, maar weet julle wat? Kom sê ook vir my en vir jou wat om te doen. En ek wil afsluit vanmôre deur 'n paar gedagtes, deur 3 B's vir jou te gee. En te vra dat jy sommer hierdie 3 B's in jou lewe sal gaan oordink in 2021. En is maklik. Die 3 B's lees ons hier in hoofstuk 2 vers 5. En ek het dit so geformuleer. Hoe kry ek en jy weer ons eerste liefde terug? Kom ons blaai deur die fotoalbum van my en jou verhouding met die Here Jesus.
En als ons so blaai deur die fotoalbum van die Here Jesus en my en jou verhouding met hom, dan bedink ek en jy. En ek en jy bekeer en ek en jy begin weer. So hoe kry ons hierdie warmte en hierdie liefdesverhouding weer in die gang? Ons bedink, ons bekeer en ons begin weer. En mag hierdie drie B's ook saam met jou gaan in 2021. Bedink die dinge van die verlede. En dis so belangrik. En daar is so mooi woord wat die Here sê. Hy sê, gaan dink hoe ver jy agteruit gegaan het. Hy sê, gaan sit sommer en blaai deur ons fotoalbum en kyk sommer net, waar is jy? En hoe voel ek en jy met mekaar? En wat doen ek en jy met mekaar? Wat het ons gedoen uit klomp jare terug? Watter foto's is daar geneem? Watter foto's in ons gedagte wereld, in ons geestelike reis saam met Jesus, is vandag in ons levensverhaal, in ons album, op ons Facebook, op ons Instagram, in die geestelike sin van die woord. Doen een bestekopname. Gaan kyk sommer weer. Gaan wees eerlik aan die begin van die jaar. En gaan kyk, waar is jy vandag in jou verhouding en jou liefde met Jesus? Waar was jy rukkie terug, een jaar of wat terug? En waar het begin? Gaan tot by jou wedergeboorte en bedink dit. Die beeld van die verlore seun is so mooi. Dis waar hy begin het, in die varkhok van sy lewe, myle ver van sy pa af. Het hy besef dat sy liefde vir sy pa koud geword het, dat hy sy liefde vir sy pa en dat hulle liefdesverhouding, dat het seer gekry het, dat hy sy pa versaak het, dat hy in die varkhok sit en waar het begin, hy het bedink, hy het gedink, wie is my pa? Kyk wat het die mense in sy teenwoordigheid. Kyk wat het hulle, kyk wat mis ek. Hy het bedink. En dan die tweede B, bekeer. Wat bekeer, wat beteken bekeer regtig hier as Jesus dit sê? As Jesus vir Johannes sê, dra dit oor in die gemeente, sê dit vir hulle, dan sê hy, dis nie 'n emosionele sleg voel nie. Moet asseblief nie net sit en sleg voel oor ons verhouding. Moet nie deur ons fotoalbum blaai en sleg voel oor dat my en jou liefde met mekaar afgekoel het nie. Moet nie sleg voel oor dat jy my verlaat het en dat jy weggedryf het van my af nie. Gevoel gaan niks maak nie. Die woord wat hier gebruik word in die Grieks, die manier hoe Johannes dit hier skryf, die manier hoe Jesus dit vir hom sê, is aktief, dit is 'n opdrag. Dit gaan oor 'n omdraai, dit gaan oor 'n koers aanpassing, dit gaan oor om anderster te dink. Begin anders dink oor my en jou, sê Jesus, oor ons verhouding. Doen dinge, bekering, gaan nie oor voel nie, dit gaan oor doen, doen. Dink anders, dink oor waar ek in jou lewe is, wie ek vir jou is, en waar ons nou is. Bekeer jou beteken, maak 'n besluit, besef, maak 'n koersaanpassing. Begin weer deur die bril van die evangelie na Jesus te kyk. En na ander mense, en na jouself. En dan ten slotte, begin weer met die basiese boustene. Johannes sê, ons moet beslis iets doen. Dit gaan nie oor 'n gevoel nie, dit gaan nie oor 'n slegte gevoel nie, dit gaan oor staan op, neem 'n besluit, gaan doen iets. Begin met iets, al voel jy nie nou gereed om het te doen nie. Ons grootste probleem is, ons sit en wag vir 'n positiewe gevoel. Ek wil voel dat ek weer liewer vir Jesus is. Ek wil voel dat my verhouding met hom aan die brand is en dat daar weer energie is. Ons gaan wag. Die verlore seun het nie gewag vir gevoelens nie. Hy het bedink, hy het bekeer en hy het begin weer. Hy het opgestaan, hy het iets gedoen. Dink sommer aan Booth, die stigter van die heilsleer, die Salvation Army. Hy het gehakkel. En hy het 'n roeping gehad dat die Here hom wil gebruik en hy het die hele tyd vir die Here gesê, vat asseblief hierdie hakel weg. Vat asseblief my hakel weg, want ek het 'n begeerte om te preek. Ek het 'n begeerte om voor mense te gaan staan en vir iets te sê en 'n begeerte om goed te begin doen. En hy het dit aanhou vra en aanhou vra en tot op 'n dag het hy begin. Het hy iets gedoen en hy het opgestaan en hy het begin praat. En hy het gesê, ek gaan praat, al moet ek so hakkelend en stotterend die evangelie verkondig, maar begin sal ek begin. As ons genoeg vir Jesus en vir ander mense omgee, as ons net begin, broer en suster, dan sal die ander dinge vanself in plek val. Nou, en ek kan nie vandag anderster as om vir jou
een paar eenvoudige goed aan die begin van 2021 te zien. Ek wil vir jou vra uit my hart uit, die woord van die Here het my opnuut aangespreek, die begeerte van Jesus is om tyd saam met my en jou te spandeer, om meer tyd saam met my en jou te spandeer, want uit die tyd uit saam met hom, kry ek en jy, broer en sister, een stuk vrede, ons jaar thema, gaan staan by die paaie, gaan staan by die paaie, gaan kyk wat het die ouens in die Bybel gedoen, gaan kyk wat het die vorige Christene gedoen, gaan kyk wat het jy gedoen, voordat jy hier die eerste liefde van my en jou begin versaak het. Hoeveel tyd het jy spandeer in sy woord? Hoeveel spandeer jy nou? Hoeveel Bybel het jy gelees? Aan die beginjare, hoeveel lees jy nou? Hoeveel het jy gebid? Hoeveel bid jy nou? Het jy nog daardie begeerte om saam met ander Christene te kom? Ons het uitdagende tye waarin ons leef. Ons mag nie by mekaar kom nie, ons kan nie fisies by mekaar kom nie, maar dit is nie 'n groot genoeg verskoning om te sê, nou kan ons nie. Ons moet op nuwe maniere, moet ons by mekaar kom, via wat het ook al mag wees. Deur tegnologie of deur whoever. Maar wanneer ek en jy weer by mekaar kom en op 'n manier by mekaar kom soos wat ons toegelaat word en soos wat ons in hierdie tyd kan en kreatief nuwe besluite en nuwe planne kan maak, gebeur daar iets. Gebeur daar iets in ons liefde vir die Here. Onthou jy nog hoe jy vir ander vertel van Jesus, van sy goeie nuus, van hoe hy jou gered het, van sy genade en vergifnis in jou lewe? Hoeveel vertel jy nou? Hoe stil het jy nie al geword nie? Begin weer, gaan staan by die paaie, kyk na die paaie. Hierdie goeters is die goed wat ons in die Bybel lees, die basiese boustene. Mag ek en jy ook hierdie basiese boustene weer opnuut omarm in 2021. Mag ons meer tyd hier aan spandeer as in enigiets anders, sodat ons passie en liefde vir Jesus in 2021 weer kan warm word en kan optel. Moenie vers 7 mis nie. Vers 7 sê, elkeen wat kan hoor, moet luister na wat die Gees vir die gemeente sê. Luister na wat die Gees vir die gemeente sê. Die Heilige Gees, broer en sister, is in my en jou. Is ons helper. Hierdie aanvuur, hierdie nuwe koers, hierdie nuwe doen dinge in ons verhouding met die Here, kan nie sonder die kragtige werking van die Heilige Gees in ons lewens werk. Maar hy is daar, hy is gereed. Maak jou hart oop, nooi hom in, gee hom toestemming om hierdie basiese boustene, hierdie dinge wat jy in die begin gedoen het, weer aan te blaas en aan te vuur. En hy sal, want dit is sy begeerte. En dis hoekom hy daar is om Jesus te verheerlik. En wanneer ek en jy ons oopstel en hom vra om ons in hierdie proses te help, sal hy dit doen. En dan die belofte, ek sluit daarmee af vanmôre. Jesus kom sê, elkeen wat die oorwinning behaal, wat is oorwinning? Ek dink in hierdie context, as ek gaan luister en lees wat die ouens hier skryf, is dit nie net die oorwinning van die ewigheid nie. Wanneer ek en jy dit weer reg kry, om saam met die Gees weer te begin die dinge doen wat ons aan die begin gedoen het, en ons liefdesverhouding met Jesus weer aan die brand kry en passievol kry, dan is die beloning daar. Dis die oorwinning. Dis die oorwinning, wanneer ons hierdie oorwinning behaal, wanneer ons weer die dinge kan begin doen wat ons in die begin gedoen het, dan sê hy, dan sal ek vir jou te eet te gee van die boom van die lewe. Die boom wat in die paradys van God staan. Adam en Eva se tyd, die boom, daardie realiteit van God, daardie intieme betrokkenheid, teenwoordigheid van God, deelneem in 'n verhouding met God. Is ook waar, nie net vir eendag, as ek en jy in die hemel is nie. Ek en jy, wanneer ons weer hierdie dinge doen, wanneer ons tyd en moeite spandeer aan die begin dinge, in ons verhouding met Jesus, en tyd spandeer in ons verhouding met Jesus, gaan ek en jy ook weer die werklikheid, die realiteit van 'n lewende verhouding met Jesus ervaar en beleef. En kan ek en jy ook hier en nou een stukkie van die paradys, die teenwoordigheid van God, op 'n besondere manier beleef. Mag die Here vir jou in 2021, met hierdie drie B's, met hierdie bedink, en bekeer, en begin weer, op 'n wonderlike pad vat. En mag jy so by die weë gaan staan, en mag jy gaan kyk na die ou dinge, na die eerste dinge. Dink aan die dinge, wat jy in die begin gedoen het,
kies hulle om weer te begin doen, en mag jy die vrede van die Here op 'n besondere manier beleef. Here, baie dankie dat ons in die begin van 2021 'n wit bladsy kan hê, Here, sonder sekerheid, sonder om regtig te weet hoe dit oor 'n môre en môre gaan lyk. Maar dankie dat ons saam met U kan gaan en dat ons vandag ook kan sê, Here, ons prioriteit, ons begeerte is om tyd en energie te spandeer in ons verhouding met U. Here, want as ons verhouding met U op 'n aktiewe, passievolle realiteit is, dan kan ons ook die pad van elke dag loop. Help ons, Here, om te bedink. Help ons, Here, om te bekeer. Help ons, Here, om nie te dink. En help ons om weer te begin. Sodat U verheerlik kan word. Ons gee hierdie jaar vir U. Ons weet, Here, dat ons saam met U 'n bende kan stormloop. En saam met U oor 'n muur kan spring. Ek bid dit in Jesus se naam. Amen. Julle weet op hierdie stadium dat ons nou nie dienste kan hê nie en dat ons ook besluit het om so op die internet, YouTube en Facebook aan te gaan en daarom herinner ons julle weer ook aan die SnapScan opsie. Wil jy nie asseblief ook ons bediening so ondersteun deur daar op die SnapScan ook te kan klik en daar jou dankoffer te gee of 'n EFT betaling te doen nie. Onthou ons kerkkantore is oop. Ons kerkkantore is nie toe nie maandag tot Vrydag van 8 tot 12. Ons gaan die maatreëls so 'n bietjie opskerp, so as jy met 'n masker hier kom en jou hande saniteer, sal die dames hier wees om ook vir jou te kan help om so jou dankoffer ook so te kan gee. Ontvang die seën van die Here en mag jy ook so saam met hom reis in 2021. Mag die genade van ons Here Jesus en mag die liefde van God en sy teenwoordigheid met jou loop terwyl jy deur jou fotoalbum saam met hom blaai, terwyl jy bedink, terwyl jy bekeer, terwyl jy weer begin. Amen.